het werk raak, wat ek dink baie predikante oor wil praat, maar hulle het nie die guts daarvoor. Want sodra jy daaroor gaan praat, dan gaan ander mense dink, God is nie actief in sy lewe nie. En die boodskap wat ek wil vraag is, hoekom is God nie actief nie? Hoekom dink ons is God nie actief in ons lewens nie? Hoekom werk God nie soos wat die Bybel sê dat so Jesus dit gedemonstreer het? Hoekom is dit vandag nie in ons lewens, of hoekom werk dit nie so in ons kerk nie? Ek wil ons saam lees uit Matteus 15 vers 8, wat sê, die Heere praat met die fariseers, en hy praat met die skrifgeleerders, en hy praat met die godsdienstige mense van hy tyd, en hy sê vir hulle, hierdie volk nader my met hulle mond, en eer my met hulle lippe, maar hulle hart is ver van my af. En as ek dit van, dan wil ek het terugvat, toe die Heere met die volk Israel gepraat het, aan Jesaja 29, sê hy basis dieselfde dinge, en die Heere het gesê, omdat hierdie volk my nader kom met hulle mond, en my eer met hulle lippe, terwyl hulle hart ver van my hou, sodat hulle vrees vir my een aangeleerde mense gebod is. Nou, ek dink in een sal vir jou sê, dat as ek en hy in Christa by mekaar sit, dan vraag ons altyd, Heere, hoekom werk dinge nie soos wat die Bybel sê? Ons het hierdie vraag in ons leven, en ons moet verstaan dat ons het, ek sit met een skoonma in my huis gesind, of in my huis wat siek is, en ons vra hierdie vraag. Ons is nie, ons probeer het nie wegsteek nie. Ons wil weet, ons glo dat God doen is een God van wonderwerke. Maar as ek so na die predikers luister wat ek ken, dan sê hulle vir my, maar God werk by ons. Maar staan ek met hom en praat, dan sê hy vir my sekere dinge, dan sê ek maar, wat werk God? Dan sê my nie, maar mense dans, dan vraag my, wat doen God? En dan lyk dit vir my of hulle in die selfde ding sê, hulle wil voorgee dat God sekere dinge in hulle leven doen. Ja, daar gebeur sekere dinge in die kerk, dit is so. Daar gebeur sekere dinge, en as een mens nou oor hierdie dinge praat, dan maal die skrif in jou kop. Weet, daar is nog sekere skrifgedeelte wat in jou kop maal wat vir jou sê, maar ek is dieselfde gister, vandag en tot in alle ewigheid. So dieselfde God wat actief was in die lewe van die Heer Jesus, is die God wat in ons tyd is. As een mens na die skrif kyk wat sê, my oor het nie te swaar geword om te hoor nie. Een skrif wat sê, my arm het nie te kort geword om te help nie. Dan vraag een mens, maar Heer, hoekom is dit asof jy so bykie terugstaan? Asof jy so bykie terugstaan en die godsdienst van die tyd so bykie kyk en sien wat gebeur, wat gaan daar aan? En dit is hierdie dingetjies wat gebeur, dit is asof die Heere net die vlammetjie net so bykie aan die brand hou, so dat dit nie heeltemal uitdoof nie. Dit is asof net, hy wil nie die vlam wat heeltemal doodgaan nie, maar hy wil toch vir die kerk sê, man, daar is iets wat ek wil hê, julle moet na kyk. En as ek met hierdie dinge worstel, dan vraag mens in jou hart, en ek sit met hierdie dinge, en ek vraag, Heere, hoekom is daar net hierdie vlammetjie, en hoekom gebeur dan net so iets? Maar weet jy, toe ek so in Matteus begin ek blaai, en ek begin het hier Matteus lees, is dit asof daar iets in my gees wil ontwaak, asof die Heere ietsie aan die brand wil steek, asof die Heere volgens my wil sê, die mense ontdek my nie, hoe ek God is nie. En ek sê maar, Heere, jy weet ons, as die Heere met jou begin praat, dan sê ons altyd baie slim. Jy ken ons al die antwoorde en jy weet. En toe die Heere vir my sê, maar mense ontdek my nie hoe ek is nie. Toe sê ek, Heere, maar dit is ons nou onmoontlik. Die woord sê dan, jy het by my kom woning maak. Die woord sê, ek is die huis. Die woord leer my, Heere, dat waar ek is, daar is jy. Hulle moet jy sien. En die Heere sê vir my, maar hoekom is ek dan nie actief soos wat jy die vraag in jou eie lewe het? Jy vraag die vraag, hoekom is ek nie actief nie? Nou wil ek vir jou net, ek wil net iets in jou beginne wakker maak. En toe ek nou dier Matteus blaai, toe begin ek iets. Dus dit asof iets in my gees, op my gees geïnspireer kan raak, of het my doorprikkel. God, die God van liefde, wat so lief die wêreld gehad het, dat hy sy seun daarvoor gestuur het.
Dit begin iets in my prikkel, iets, een God wat een meer gevoel en een empathie het. En toen ik deur Matthäus lees, is het alsof die geest iets in my geest wil prikkel, iets in my wil wakker maak. En ek begin weer hier die dinge optel, maar God is een God van liefde. Want sy so lief het God die wereld gehad, dat hy sy enige gebore seun gestuur het. Een God van empathie, een God van meegevoel, want toe het vir die wet onmoontlik was dat die mens gered kon word, het God neergebuig na die mens toe, en hy het vir die mens moontlik gemaakt om gered te kan word deur die bloed van sy seun Jesus Christus. En ek sê, Heere, wat wil jy vir my sê? Wat wil jy vir my sê? Hy sê, allemaal jaag na godsdienst. Allemaal het iets waarna hy jaag in die godsdienst. Partij mense jaag om wonderwerke te sien. Partij mense wil net sien hoe dat God wonderwerke doen. Ander mense wil God vereer met hulle sang. Ander mense wil hulle tyd in die Bybel spandeer en sy kennis aangaande die woord is vir hom die hele Alfa en dit is vir hom die hele Omega. En die Heere sê dit is reg. Maar dit is nie wie ek is nie. Dit is reg al hierdie dinge. Want hy sê mense word geïnspireer met die sukses van 'n ander persoon. Hy sien hoe dat ander mense of ander persoon die woord gebruik en kennis in sy woord en hoe dat hy die woord uitleg en mense wel ek wil sê amper tap in by dit en dit is die spul waarom sy lewe draai. Maar die Heere sê dit is nie ek nie. God word nie daarin vereer nie, want dit is in die sukses van 'n ander man. Dit is iets wat ek vir 'n ander man gegee om vir hom 'n openbaring te gee en dit is iets wat hy bygevoeg het vir dit met sy gemeenskap by my en daarom het hy sukses. Nou gryp iemand na die sukses wat hy het en jaag na die sukses, maar ek staan buite die sukses. Ek is nie deel van die sukses nie, ek is deel van die hart waarvan ontmoet het om die sukses van te maak. Hy sê, ek wil vanmorgen vir jou sê dat elke situasie het my moontlikheid binnen in die situasie, want ek is binnen in die situasie. Dit is net hoe jy die situasie benader, hoe ek gaan reageer, hoe ek gaan werk in die situasie. Elke situasie het 'n goddelike potensiaal. Hy sê, ek was in 'n ander verhouding met Johannes as wat ek met Petrus of met selfs Judas gewees het. En ek sê maar hoe hier, hy sê, omdat Johannes het 'n besluit geneem het, dat hy is die apostel vir wie ek lief is. Ek het nooit ergens in my skrif gesê nie. Ek het nooit vir hom gesê, Johannes, jy is die apostel vir wie ek lief is nie. Maar Johannes het sy hart daarop geplaas om my hart te ontdek in ons verhouding. En omdat hy my hart ontdek het, is hy die apostel vir wie ek lief was. Dit het van Johannes afgaan. Hoe hy een verhouding met my wil bou. Dit het van Johannes afgaan, hoe hy empathie met my hart wil deel, en omdat hy my hartsgevoel wil gedeel het, daarom kon hy die apostel van liefde genoem word, daarom het ons 'n ander verhouding met mekaar gehad. Ek het dit nie besluit nie, maar hy het sy hart daarop gesit, dat hy die een is vir wie God lief is, en hy sy lewe daarvolgens ingerig. Jy weet dat oorlewering sê dat Johannes oor 100 jaar oud was, en toe hulle hom indra, hy kon nie meer loop nie as gevolg van sy bitterheid daar op die eiland Patmos, sy been het so krom gestaan van al die bit, en toe hulle hom in die kerk in die gemeente indra, toe sê, broeders, ek het net een boodskap van God, is julle moet mekaar lief hê. Hy het die liefdeshart van God ontdek, en omdat ek liefde is, luister vanmorgen, omdat ek liefde is, is dit die passie en empathie vir mense en sosiale situasies wat ek het, wat veroorsaak dat ek wonderwerke sal doen. Luister voor jy wat ek vir jy sê vanmorgen. Omdat my hart, omdat ek 'n God van liefde is, is ek 'n God wat 'n passie het vir mense en vir hulle situasie. En my liefde en my passie sal maak dat ek wonderwerke het. En jy kan nie 'n wonderwerk verwag of my aktief verwag in mense se lewe of 'n situasie as jy dit sonder my passie en sonder my liefde en sonder my meegevoel doen nie. En daarom wil ek jy vanmiddag
Ek wil hê jy moet saam met my lees in Matteus 9 vers 36 en ek gaan een of twee bladsye of een of twee hoofstukke saam met dit lees. Want empatie, passie en liefde, dit is wat veroorsaak dat my hand in beweging gaan en mense my sal sien en sal sien dat ek aktief is, want dit is my hart wat hulle bedien. En nie jou geloof nie, en nie jou kennis nie, en nie jou toewyding nie, maar dit is my hart, dieselfde empatie wat ek geopenbaar het, toe my seun die prys betaal het vir 'n volk wat verlore gaan. Kom ons lees, en ek sê, Here, maar wys dit vir my, en ek blaai deur hierdie Matteus, en ek lees sekere dinge, en toe ek dit lees, toe sê ek, maar Here, ek dink dit is ons fout. Toe ek dit raak sien, toe sê ek, Here, maar ek dink dit is wat die fout van die kerk lees. Kom ons blaai dan na Matteus 9 toe. En dit is niks met opregtheid te doen nie. Dit het niks met jou godsdienst of met jou kunskap te doen nie. Dit gaan oor 'n hartsituasie. Matteus 9 vers 36. Wat sê? En toe hy die skare sien, het hy innig jammer gevoel vir hulle, omdat hulle moeg en uitgeput was soos skape wat geen herder het nie. Kan jy sien die dinges, hy het vir hulle innig jammer gevoel. Dit was 'n hartskondisie wat hy van God geopenbaar het vir die situasie waarin die mense was. En omdat hy 'n hartsituasie kon openbaar, kon God hom of kon hy wonderwerke laat openbaar, omdat God die behoefte van die hart raak gesien het. Kom ons blaai daar na Matteus 14 vers 14 toe. En toe Jesus uitgaan, het hy 'n groot skare gesien en innig jammer vir hulle gevoel en hy het hulle siekes gesond gemaak. Kan jy sien waaroor gaan dit? Jesus het die behoefte van die mens raak gesien en dit het nie net gegaan oor die behoefte wat hy raak gesien het nie. Dit het gegaan om empatie met die behoefte te hê. Hy het geweet dat sy Vader is in staat en hy is in staat as die seun van die lewende God om te kan voorsien in die behoefte van daai mense. Maar hy het met empatie beweeg, met innig jammer vir hulle gevoel. En omdat hy God se hart geopenbaar het vir die situasie, kon God 'n wonderwerk laat plaasvind. Hy kon die brode vermeerder. Hy kon die siekes gesond laat word. Ek wil vanoggend vir jou sê, as kinders van die Here sien ek baie programme op die televisie waar mense siek is gesond. Daar's minder wat gesond word as wat werklik as wat siek bly. Daar's meer mense wat siek bly as mense wat gesond word. Dan vat ons die uitsondering van die een wat gesond geword het en ons maak 'n ophef van die een wat gesond geword het. Prys die Here, hy is gesond. Maar dit is daai vlammetjie waarvan ek praat wat God net wil hê. Die man moet net nie laat hy doodgaan nie. Maar ontdek tog net iets in dit. Ontdek dat my hart ook is in hier. Jy kan nie 'n man met 'n behoefte het wat na God verlang of wat 'n behoefte teenoor God het met 'n koue hart die man God se liefde bedien nie. Dit moet God se liefde wees wat vanuit jou hart uitkom om daardie man met die liefde van God wat in jou hart geplaas is te kan bedien. En daardie meegevoel van God, dit is daardie meegevoel wat die hand van die Here in beweging gaan bring, sê ek vanmiddag. Prys die Here. Halleluja, so dan in Matteus 15 vers 32 is dit dieselfde ding. Hy sê, en toe het Jesus sy disippels na hom geroep en gesê, ek voel innig jammer vir die skare, omdat hulle al 3 dae by my bly, en niks het om te eet nie, en ek wil hulle nie graag honger wegstuur, so dat hulle nie miskien op die pad besluit nie. Kan jy die hart van die Here Jesus sien? Hy sien net bekommerd oor die huidige toestand nie, maar hy is ook bekommerd oor die toestand wat sal uitloop uit die huidige toestand, oor wat hulle sal kom, omdat hulle honger is. Is hy selfs daaroor bekommerd? En hy sê dit is, ek moet vir hulle iets gee om te eet, sodat hulle nie langs die pad sal besluit nie. En ek sien die hart van God. Toe die mens ongered was, toe daar nie 'n God is wat hom kon red nie, toe buig God neer en hy sê, ek gaan met my hart hierdie mense red, want hulle is gemaak na my beeld, hulle is gemaak na my gelykenis, hulle is my skepping, en as ek hulle nie help nie, sal niemand hulle help nie. En ek wil vanmôre vir jou sê, God staan net so 'n bietjie terug van die godsdienst af, en hy sê,
Wil die mense nie net kyk dat ek het om met 'n hart van liefde gered. Ek het om met 'n hart van liefde geroep en nou begin hy in koue hart en in geloof, in koue sonder meegevoel. Wil hulle my dien of wil hulle mense bedien of wil hulle nie mense se behoefte raak sien met die empatie wat ek gehad het nie. En ek wil vra vanmiddag, is dit nie dan die rede hoekom God onaktief is nie? Ons wil mense met geloof manipuleer. Ons wil God met geloof manipuleer. Ons wil met ons geloof in aksie stel en ons verwag God om sekere dinge te doen terwyl ons met 'n koue hart voor 'n situasie staan. Is dit nie dan hoekom God onaktief is nie? Ek sit nou die dag en luister na 'n dametjie wat instap, nie 'n dametjie, 'n ouerige dame. Sy stap in by ons plek. Dan waar ek werk, en sy vloek haar pan verskriklik. Draai geen doekies om nie. En ek sê vir hom, maar weet jy dan, maar jy is baie onrespekvol teenoor jou pa. Sy sê, maar hy is net so onrespekvol teenoor my. Ek sê, maar is dit nie juist jy wat die situasie moet verander nie? Nou, omdat jy 'n koue hart teenoor 'n koue hart staan. En sy praat met daai man asof hy 'n stuk ding is, wat sommer net in die wêreld is. En weet jy, ek krimp op my hart in mekaar en ek sê, Here, is dit nie liefde, is dit nie dalk wat die kinders van God, wanneer ons mense in die kerk bedien, is dit nie dalk die situasie, is dit nie dalk die kondisie, is dit nie dalk hoe ons het uitdra aan mense, dat hulle koud, dat ons koud staan teenoor hulle, en Here, jy staan aan die een kant, want jy is 'n God van liefde, en jy raak nie by onliefde, of iets wat nie liefde het nie, raak nie betrokke nie, want jy is 'n God van liefde, en waar daar geen liefde is, nie kan God nie betrokke raak nie. En is dit nie dan die rede hoekom hy nie aktief is nie? Is dit nie dan die rede hoekom God net na dit kyk en sê ek kan nie betrokke raak nie, want dit is nie ek nie? Ek sê, Here, mense sal my sien en sien ek sal vaardig wees wanneer daar 'n hart van meegevoel is. Sal liefde mense na my toe trek. Sal liefde vanuit jou hart mense se situasie verander. Want daar die liefdesgevoel wat in jou hart is, wat van my afkom, sal maak dat my hart geaktiveer word. Hoekom? Dit is hoekom my woord aan my disippels gesê het, of dit is hoekom ek in my woord aan my disippels gesê het, die mense sal julle ken, weens julle liefde onder mekaar. Weet jy, as een mens na die wêreld en die omstandighede kyk, is daar meer geveg in die kerk as buiten die kerk? Daar is meer koppe staan binnen die kerk as buiten kan die kerk. Ek kan nie verstaan, buiten kan die kerk het mense een manier om een ding uit te werk. Maar in die kerk is dit een geweldige issue. Hulle kry nie ding uitgesorteer nie, en dis die mense wat gekenmerk moet word in die hart van God. Waar die hart van God moet geopenbaar word, en dis die mense wat met koue harte teenoor mekaar sit, dan sê ek, Here, wat gaan aan? En as ek na my eie situasies kyk in my verlede, dan kan ek sien, daar was tye in my lewe, wat God wonderwerke deur my lewe gedoen het. Want mense se lewe aangeraak is, mense se liggame aangeraak is, die oomblik as ek vir die hand op lê. Maar ek moet vanmorgen eerlik wees, ek sien die dinge nie in my lewe meer so prominent nie. En vir my het die Here gesê, Willem, omdat jy met 'n koue hart teenoor mense se omstandighede staan. Ek kan nie vaardig word nie, want ek is 'n God van liefde, en waar daar geen liefde is nie, daar kan ek nie vaardig wees nie. En ek vraag myself die vraag af, is dit nie dan die rede hoekom God onaktief is nie? Die Here sê vanmorgen, gee my net 'n kans om 'n bietjie verby jou ervaring, 'n bietjie verby jou kennis, 'n bietjie deur jou ondervinding, net 'n bietjie verby dit kom, en kry 'n gevoel van die mens vir wie ek geskaap het. As ek net 'n bietjie kan 'n kans kry om verby dit te kan kom, as my gees net 'n bietjie kan intap in jou gees, sodat die gees van liefde jou gees kan bevrug en benat, sodat daar liefde uit jou hart gebore kan word, dan sal jy sien ek het nie verander nie. Dan sal jy sien my hart, my hand is nie te kort nie, my arm is nie te kort nie, my oor is nie te swaar nie, maar ek wil weer sê, ek kan nie werk waar daar nie liefde is nie.
Want het is soos een huis wat in homself verdeeld het, het kan nie staan nie. Ek is een God van liefde en my woord word in onliefde of in ongunst of in hoe jy dit ook al wil stel, word het bedien en een huis kan nie in homself verdeeld wees nie. Dan vraag een mens, Here, wat het geword van die vers wat sê, kom na my toe allemaal wat vermoeid en belast is en die Here sê vir my, maar ek vraag dit vir jou. Jou Willem, jy moet het nie vir my vraag nie, ek vraag het vir jou, want die vermoeide en die belaste kan nie rust vind vir sy siel, waar daar nie liefde is nie. En ek moet sê, Here, ek dink ek begin te verstaan, ek dink ek begin te sien, hoe sal mense my sien, sê die Here? Mense sal my sien wanneer jy my hart openbaar, wanneer jy mense met my liefde in hulle situasie kan hanteer. Ek sê nie, maak jou huis leeg, en ek sê nie, maak jou bankrekening leeg nie. Ek sê, dit is een hartsverandering. Om empathie te voel vir die man wat in die situasie sit, het ek nie gesê, jy moet vir die gevangene, vir die gevangene moet jy wees asof jy in die gevangene is nie. Here, vanmorgen moet ek ruiterlik erken, ek dink dit is kom in my lewe, en ek kan dit uit my eie lewe uitpraat, sê Here, ek dink dit is hoekom jy nie aktief is, soos wat die woord sê, soos wat jy dit vir ons gedemonstreer het, in ons lewe is nie, want God is liefde. Hy sê, my liefde Willem, het gemaakt dat jy die evangelie hoor. Waar dit, as jy na jou leven kyk en die manier hoe jy gelewe het, was het onmoontlik vir die evangelie by uit te kom, maar liefde het gemaakt dat jy jou kans gegeef. Is dit nie, omdat iemand my hart aan jou geopenbaar het, dat jy my liefde kon ontdek en die evangelie kon ontvang? Is dit nie wat ek dan van jou verwag om my hart te openbaar, so dat iemand my hand weer in beweging kan sien? Elke situasie het redding nodig. En redding vir die situasie beginne met my hart, sê die Heer. Redding vir die situasie beginne met my hart. En ek moet vanmorgen regterlik erken en sê, Here, ek dink situasies in ons huisgesin kan verander wanneer ons die hart van God beginne openbaar. Nie net oor mense buitenkant, selfs in mense in ons eie huis. As ons daai situasie of daai hart kan openbaar, kan ek amper vanmorgen waarborg, sal ons sien wat die meester vir ons gewys het en hoe hy vir ons pad gestap het en vir ons gedemonstreer het. En ek wil vanmorgen vra, kan ons nie vir 'n paar oomblikke net ons oë sluit, net vir 'n paar oomblikke in geloof met God praat en sê, Here, help my om jou hart te ontdek vir situasies nie. Kan ons nie vanmorgen ons oor net so bietjie sluit nie en sê, Here, kan die gees my help en my gees, soos wat jy gesê het, dit bevrug, Here, so dat ek weer die liefde van u in my hart kan ontdek, ek die liefde vir die situasie kan ontdek, Here, liefde vir mense in die situasie kan ontdek, met een sagte hart en oprechte hart in geloof kan vraag, Here, dat jy soos wat jy Johannes gehelp het, en soos wat jy vaardig was in die lewe van Jesus, sal maak dat ons innige meegevoel vir mense het, en die hart van die mense sal openbaar, Here, sal jy ons nie help in hierdie marg uur nie, Here, sal jy ons nie help dier die geest, Here, ons geest te inspireer, ons geest te bevrug en ons geest te benat, Vader, dat ons die hart van u sal ontdek in situasies wat onmoontlik is, want Vader, onmoontlike situasies is vir u hart en dit is vir u om dit moontlik te maak.